in Filippense 1 skryf Paulus aan die gemeente in Filippi, 'n gemeente vir wie hy baie lief was en omgegee het, skryf hy 'n brief van bemoediging. Maar hy skryf hierdie brief uit die tronk uit. En hy skryf vir hulle in hierdie brief dat hy nie hoop verloor het nie, dat hy nog opgewonde is oor dit waarmee hy besig is. En op die ou end skryf hy eintlik vir hulle 'n brief om te sê, hou aan om vreesloos die evangelie te verkondig. Ons by Jubilate sê mos, ons wil vreesloos Jesus se hande en voete wees. Hoe kry ons dit reg? Hoe kry ons dit reg om daai belydenis wat ons met ons mond sê, uit te leef? En in hierdie brief wat Paulus skryf, gee hy vir hulle 4 belangrike punte. As jy sê jy wil vreesloos Jesus se hande en voete wees, is dit ook 4 punte wat jy in jou lewe kan toepas. En die eerste een is dat jy moenie toelaat dat teenstand jou stop nie. Hierdie wêreld, hierdie lewe is vol teenstand. Moenie toelaat dat dit jou keer nie. Die tweede een is, wees altyd vol blydskap. Dis 'n bonatuurlike blydskap wat van God afkom. Dis 'n blydskap wat hier binne in jou hart borrel, wat die Here aan jou skenk. Die derde een is dat jy Jesus jou middelpunt moet maak. Jy moet Jesus jou fokus maak. Alles wat jy doen, alles waarmee jy besig is, hou jou oë gefestig op Jesus. En dan, 'n baie belangrike punt wat hy aan die gemeente in Filippi skryf, en vir jou en my ook, is dat ons dit saam moet doen. Dat ons mekaar moet bid, mekaar moet bemoedig, en mekaar moet ondersteun. En wanneer ons hierdie 4 dinge doen, dan is ons besig om Jesus se hande en voete in hierdie wêreld te wees, vreesloos, sonder dat ons bang is vir wat mag dalk gebeur. Mag jy in jou lewe beleef hoe jy op hierdie roeping antwoord en sê, hier is ek, Here, ek wil vreesloos, U hande en voete wees. Sterkte, lekker week verder.